Goeiedag vriende, baie welkom by Familiekerk Potlaar se aanlyn diens. My naam is Sonja Goldberg en ek is so bly ek kan vandag hierdie boodskap met jou deel oor maak oop jou geskenk. Almal is nou in die winkels. Jy wil nie nou in 'n winkel wees nie, nee, dis nou 'n dol tyd, besige tyd. Mense maak reg vir Kersfees. Daar's mense wat groot geskenke koop, buitenspore groot. Daar's mense wat sê ek het nie eens geld vir kos nie, wat nog te sê vir geskenke. My hart word seer vir ouers wat hulle self kastei omdat hulle vir hulle kinders nie geskenke kan koop nie. Waar kom geskenke idee vandaan? Heel waarskynlik van die wyse manne wat ons lees in die Bybel, wat gelees het en gehoor het van hierdie Jesus wat die koning van die Jode gaan wees. En hulle het gegaan om vir hom geskenke te vat. Vreemde geskenke vir my en jou. Dit was geskenke goud, wierook en mirre. Dis nie iets wat ons vandag vat vir iemand wat 'n baba het nie, nee. Hulle het nooit geweet of besef, hulle geskenke is eintlik profeties van aard nie. Maar ek dink dit is waar die gebruik van geskenke gee met die viering van Jesus se geboorte vandaan kom eintlik. Die goud was 'n skaars artikel. Net in daardie tyd het konings vir mekaar goud gegee. Die wierook was iets wat gebrand het, wat 'n aangename geur versprei het wanneer gelowiges gebid het. En die mirre was vir medisyne gebruik, maar ook om 'n liggaam te balsem, dat hy nie sleg ruik nie, behoue kan bly. Vir my is dit so profeties, want ek en jy wat hierdie geskenk wat God vir ons gee, van Jesus Christus ons eie maak. Ons weet hy is ons koning. Ek en jy, en dit maak vir my en jou, as ons hom aangeneem het, prins en prinses. Weet jy, die wierook is vir my profeties van, as ons Jesus in ons hart het, dan versprei ek en jy 'n aangename geur, waar ons ook al gaan. En die mirre is weer vir my profeties van Jesus wat aan die kruis gesterf het, en sy bloed is vir my as het ware die balsem vir ons, dat ons behoue kan bly, totdat ons by God die Vader in sy hemelse woning inkom. Die probleem wat ek en jy het, is ons is so maklik argeloos oor hierdie geskenk. Want verbeel jou, iemand gee vir jou 'n geskenk, 'n pragtige geskenk, en jy sê, "Ag, weet jy, ek het nie nou tyd nie, ek is nou 'n bietjie besig. Ag nee, ek sal later oopmaak." En dan vergeet jy daarvan. Of gaan jy soos daardie persoon wees wat nie kan wag om jou geskenk oop te maak en wat hom oopmaak en wat gilletjies gee en op en af spring en dit dadelik aantrek as dit iets is wat jy kan aantrek, of eet as dit iets is wat jy kan eet, maar uitdeel en vir almal wys en vertel. Jy sien, ek dink dit is die plek waar ek en jy moet wees. Ons raak so blasé, ons raak so gewoond aan ons vier Kersfees. Ons maak alles so mooi met die kersboom en die liggies en die sterretjies en die Kersvader en die babietjie en die krib. Maar waaroor gaan dit eintlik? Ons mis dit. Hoor 'n bietjie, as jy die Lukas verhaal lees, Lukas 2, Jesus se verhaal van sy geboorte, dan staan daar in vers 10 en 11 wil ek gou vir jou lees, want dis die toneel waar die skaapwagters in die veld was buite Bethlehem. Hulle het hulle skape opgepas en skielik is die hemel ruim vol engele, né? En die engel sê vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid, die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is presies wat God vandag vir my en jou sê. En hierdie donker wêreld, hierdie mekaar wêreld, bose wêreld, bangmaak wêreld, besige wêreld, kom sê hy vir my en jou, moenie bang wees nie. Ek het jou goeie nuus. En hierdie goeie nuus is nie net vir die rykes en die slimmes en die ouens met posisies nie. Die goeie nuus is vir alle mense. Wat is die goeie nuus? Jesus Christus, die verlosser, is gebore. Jy sien, dis die goeie nuus wat ek en jy vir mekaar moet sê, wat ons vir ons kinders moet leer, wat ons vir ons bure en ons vriende en ons kollegas moet sê. Ja, ons kuier saam, ja, ons gee geskenkies, maar Jesus Christus is die grootste geskenk. En ek wil vir jou sê, hoekom ek dit sê. Daar's 4, miskien is daar baie meer redes, maar ek dink daar's 4 redes hoekom God Jesus na die aarde toe gestuur het. En die eerste een is, ek is oortuig daarvan dat God hy het Jesus vooruitgestuur dat ons sy identiteit kon leer ken. Want so baie mense dink God is net 'n karakter. Dis maar net wat iemand geskep het. Party mense dink, ag, hy is baie oud, wat weet hy nou? Party mense dink, hy is hierdie regter wat reg staan om ons net te veroordeel. Maar Jesus het aarde toe gekom om vir ons God se Vaderhart te wys. Jesus het vir ons kom leer bid, ons Vader wat in die hemel is. Our Father.
Die oomblik as jy praat van my Vader, dan is daar 'n intimiteit wat insluip. Jy kom nader aan hom en so lief het God vir ons. Dis die verhouding wat hy met my en jou wil hê. Jesus was op die aarde dat ek en jy kon leer ken. God se hart is om jammer te wees vir mense, om hulle te wil help. Jesus was op die aarde dat ek en jy kon sien, maar ons aanbid 'n God van wonderwerke. Hy kan 'n dooies laat wakker word, laat lewendig word. Hy kan siekes gesond maak. Niks is vir hom te veel of te groot of te moeilik nie. Niks is vir hom 'n verrassing nie. God is alomteenwoordig. God is almagtig. Dis wat Jesus ons kom wys het. Hy het vir ons kom wys, hy's 'n God van orde, hy's ook 'n God van variasie. Hy het vir ons kom wys, kyk na die natuur, die plant, die dier en die mens, hoe wonderbaarlik is alles geskape. Dis hoekom Jesus op die aarde was, dat ek en jy kan weet, ons Vader se hart is daar vir my en jou. Johannes 1 vers 18 sê, niemand het God nog ooit gesien nie. Sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. So met Jesus se geboorte, weet ons wat sy naam Immanuel. Immanuel beteken God met ons. En dis wat Jesus vir ons kom wys het. Tweede ding wat ek verstaan, hoekom God Jesus aarde toe gestuur het, natuurlik is om sy boodskap te verkondig. Toe Jesus begin met sy bediening, toe sê hy, ek kom om julle te vertel van God se nuwe wêreld. Die een waarna ons op pad is, maar ook 'n nuwe wêreld wat ons al hier op aarde kan hê. Johannes 14 vers 6 sê Jesus self, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. So vriende, ons kan jy kan nie sê, ek is iemand wat goeie werke doen, ek is so goed vir mense, daai persoon sal seker hemel toe gaan, want sy hart is so mooi, haar hart is so mooi. Nee, die enigste manier om by God uit te kom, en om in die hemel te kan kom, is as jy Jesus in jou hart ingenooi het. Ek wil vir jou bid op hierdie oomblik, spandeer 'n oomblik tyd en sê, ja Here Jesus, kom woon in my hart. Of ek wy my lewe opnuut aan U toe. Help my Here, ek wil op U fokus, want jy sien die wonderlike van hierdie geskenk. As ons ja sê vir Jesus, kry ek en jy, sonder dat ons dit verdien, ook God se gees. So as jy ja gesê het vir Jesus, het jy God se gees in jou hart. En dis God se gees wat vir ons help met onderskeiding, wat vir ons krag gee om moeilikhede te oorkom, wat vir ons wysheid gee om onderskeid in dinge te kan tref, wat vir ons intree by God die Vader, met woorde wat ek en jy nie eers kan uitdink nie, wat vir ons as dit ware ons advokaat is by God. Daarom is hierdie geskenk massive. Ons geskenk wat God vir ons gee, Jesus Christus, hy kan nie opraak nie, dit kan nie verniel nie, dit kan nie wegraak nie. Hoe wonderlik is dit nie? As jy ja gesê het, dan het jy hom in jou hart. Vriende, dan is daar 'n vers in Johannes 8 vers 32, wat sê, Jesus praat met die Jode wat hulle hart vir hom gegee het, wat gelowig was, en hy sê, as julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. The truth will set you free. Jy Jesus in jou hart, dan sal God se gees vir jou sy woord openbaar. Lees dit. Die waarheid gaan jou vrymaak, jy gaan leer ken. Ek hoef nie gebuk te gaan onder my sonde skuld van die verlede nie. Jesus het klaar die prys betaal aan die kruis. Dis hoekom hy gesterf het, sodat ek vry kan wees, sodat ek op hierdie aarde kan leef en gelukkig kan wees. Want dis wat God vir my en jou wil hê. Want jy sien, Johannes 12:46 sê, Jesus is die lig vir die wêreld. As ons Jesus in ons harte het, dan is ek en jy as dit ware die lig in hierdie donker wêreld. En dan die derde ding, Jesus het gekom om God se wêreld te herstel. Ons onthou, met die skepping het God pragtig die tuin van Eden geskep, Adam en Eva, diere, plante, alles was wonderlik idillies net. En toe kom die Satan en hy verlei hulle, en hulle raak ongehoorsaam, en die ongehoorsaamheid bring sonde. Maar God, dit was nie vir hom 'n verrassing nie. Dit was glad nie vir hom 'n verrassing nie. Toe het hy onskuldig, hy sien hulle het vyeblare aan hulle gehang, hy slag 'n onskuldige dier en hy maak vir hulle klere van vel. Vriende, dit was al vir my 'n heenwyse dat God gereed gemaak het vir sy seun wat later aarde toe sou kom. Jesus wat aan 'n kruis gaan sterf, sodat wanneer sy bloed vloei, ek en jy bedek is deur die bloed van Jesus Christus. Ons het as dit ware gebalsem deur Jesus se bloed, dat ons veilig eendag in God se woning kan ingaan, in die hemel kan instap. Hy het ons geweet hoe gaan ons dit op hierdie aarde hê. So, weet hierdie ding, Jesus het gekom om daardie verhouding te herstel. Dis nie vir eendag nie, dis vir nou. Ek en jy moet dit net vat en glo.
Weet jy, en dan die vierde plek, Jesus het gekom, sodat ek en jy wat hom aangeneem het, sy lewe op hierdie aarde kan leef. Ek wil nou daaraan aangeraak het. Johannes 10 vers 10 sê, 'n dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom, sodat jy dit die lewe kan hê, en dit in oorvloed. Weet jy, in die Nuwe Testament word daar oor die 200 keer gepraat van die woord lewe. So dis 'n belangrike konsep, dit is wat Jesus vir ons wou hê op hierdie aarde, is lewe. En in oorvloed. Oorvloed uit die Grieks beteken surplus, is 'n wiskundige terme eintlik wat hier gebruik is, wat beteken meer. God wil vir ons al hier in abundance lewe gee. Maar ek en jy kan dit net hê as ons hom in ons hart het. Want as ons Jesus het, dan verstaan ons, dis nie my geld, of my posisie, of my huis, of my kar, of my vriende wat my definieer, of my verlede nie. Mense kan nie iets aan jou doen as jy aan Jesus fokus nie, want hy sê jy is vir hom kosbaar. Hy sê, jou naam is op sy handpalms gegraveer. Hy sê, hy het vir jou op jou naam geroep. Laat my dink aan Saggeus. Jesus het dadelik Saggeus geken en hom op sy naam geroep. En Saggeus kon sy hart oorgee vir Jesus. Hy kon regmaak wat verkeerd was. Dit wat hy gesteel het by ander, het hy gaan teruggee. Hy selfde ding, kom Jesus en hy gee dit. Hy kom gee vir my en jou, daardie Heilige Gees van God wat ons in staat stel om dit te kan doen. Vriende, Jesus wil hê, terwyl ons op hierdie aarde, met sy donker, met sy moeilikheid, met sy haastig, met sy ekonomiese krisisse, met die wêreldkrisisse, met oorloë, wil hy nog steeds hê, ons moet die lewe kan geniet, en dit in oorvloed. Ons kan dit net hê, as jy jou geskenk oopmaak, en jy nooi Jesus in jou hart. Want die Heilige Gees stel ons in staat. Daar gaan altyd boelies wees, daar gaan altyd mense wees wat ons wil skade doen, daar gaan altyd mense wees wat hulle self minderwaardig voel en wat jou wil afkraak, daar gaan altyd mense wees wat fisies by jou kan vat net wat hulle kan, en niks vir jou voel nie. Maar Jesus, hy bepaal waar ek en jy gaan wees. Hy bepaal ons lot, as ons aan hom vashou. Want as jy jou geskenk oopmaak, by al hierdie dinge wat ek nou genoem het, gee Jesus vir ons hoop. Hoop op hierdie aarde, dat ek wonderlike oorvloedige lewe kan lei, want ek het Jesus, want ek fokus op hom, nie op wat my besittings is nie, en hoop om eendag saam met hom in sy hemelse woning kan wees. As ek Jesus in my hart het, dan het ek die vreugde wat ek het, ten spyte van my omstandighede, dan het ek vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, en dat ek Jesus se liefde wat my omvou om jou te kan vergewe, om ander vry te spreek, om weer te begin, om op te staan, want ek weet in my gees staan ek letterlik kop omhoog langs my Hemelvader. En dat ek daardie liefde ook aan ander wil uitdeel. Mag hierdie vir jou Kersfeestyd wees. Maak oop jou geskenk. Laat dit deel word van jou lewe en deel uit. Want dit is wat God van ons vra. Amen. Kom ons bid saam. My Here Vader, dankie. Dankie dat ek U Vader mag noem. Dankie dat U vir my so lief het, dat U intiem met my wil wees. Dankie dat U my die Heilige Gees gegee het om U beter te leer ken. Here, dankie dat U vandag vir ons kom herinner. Hierdie geskenk kan ons oopmaak. Ons kan dit geniet, ons kan dit uitdeel, want dit is wat U van ons vra. Ons loof en prys U vir U genade en vir U liefde in ons lewens. Amen. Vriende, baie dankie dat jy vandag saam gekuier het. Ek wil jou nooi om by ons aan te sluit daar by Familiekerk Botlarey. Ons is elke Sondagoggend 9:30 by Kiro Brackenfell. Behalwe die 28ste Desember, dan sal daar nou geen diens wees nie. Maar ons vervat weer 4 Januarie. Moenie uitmis nie. Kom, stel jouself aan ons bekend. En ek bid dat jy 'n wonderlike, geseënde week mag hê. Totsiens.